Well, welkom by Hoërskool Florida, waar ons weer die Laerskole van die Leeus uitspeel wedstryde by ons het. Ek is vandag hier so self in January van die ondervoorsitter van die Goue Leeus. Welkom. Hoërskool Florida is 'n awesome school met 'n groot rugby kultuur en natuurlik 'n groot geskiedenis ook van baie springbokke wat opgelewer was by Hoërskool Florida. Ons is bevoorreg as Leeus Laerskole om 'n groot okasie hier te hê met die semifinale wat hier plaasvind. Die finale gaan ook hier plaasvind en sowel as sewe oefeninge wat hier gaan plaasvind. So die ondersteuning van Hoërskool Florida is fantasties en ons weet hulle het ook baie ondersteuning van hulle beheerliggaam en hulle bestuur hier by die skool en die pragtige fasiliteite wat hulle het. Ons is baie beïndruk om die ondersteuning van Hoërskool Florida te hê en hulle al hulle bestuur op sportgebied ook. Is ons 'n groot voorreg om met hierdie manne te werk en hulle kyk mooi na Leeus Laerskole.